Levitikus hoofstuk 6. Ek gaan net so 'n paar versies, net so 5 versies van vers 19 tot 23 met julle hanteer. Nou voor ek dit lees, net weer vir julle sê dat eintlik is dit herhaling van dinge wat ons al gelees het, maar vanuit 'n ander perspektief. En nou wil ek vanoggend voor die tyd bely dat ek het hierdie 5 verse gelees en gedink, Jannie, gaan aan met Levitikus 7. Maar iets sê vir my, dis in die woord van die Here, dis belangrik, selfs as dit herhaal word, is dit belangrik. En ek moes al my kop in skaamte voor die Here sak en net erken dat maar wanneer ons in afhanklikheid van die Here na die woord toe gaan, dan, ons het dit nou gesing ook in Psalm 119, maak my oë oop sodat ek wonderlike dinge in die wet kan sien. Dis Psalm 119 vers 17 of vers 18. Psalm 119 vers 18 en maak my oë oop sodat ek wonderlike dinge in u wet mag aanskou. En ek bid dit elke keer in my voorbereiding en hierdie 5 verse was vir my kosbaar. Dit het my gehelp en ek bid dat dit vir julle ook sal help. Levitikus 6 vanaf vers 19. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê, nou stop net gou daar, ek dink dis 'n aanduiding van nog 'n afdeling. Hy sê oor en oor, verder het die Here gesê, verder het die Here gesê, so hier is nou nog 'n afdelingkie, vers 20. Dit is die offer van Aaron en sy seuns wat hulle aan die Here moet bring op die dag as hy gesaal word. Die tiende van 'n efa fynmeel as voortdurende spysoffer, die helfte daarvan in die môre en die helfte in die aand. Dit moet op 'n plaat met olie berei word, deur mekaar geroer moet jy dit bring, in gebakte brokkies moet jy die spysoffer bring as lieflike geur vir die Here. Ook moet die priester wat uit sy seuns in sy plek gesal word, dit berei as 'n ewige insetting. Dit moet geheel en al vir die Here aan die brand gesteek word. So moet dan elke spysoffer van 'n priester 'n voloffer wees, dit mag nie geëet word nie. Nou, ek het al 'n keer vir julle gesê dat van hierdie gedeeltes in hoofstuk 6 is herhaling van hoofstuk 1 tot by hoofstuk 5. Hierdie is bietjie anders. In Levitikus 2, nou wil ek net julle gedagtes verfris. Levitikus 2 het oor 'n spysoffer gegaan. En ek het vir julle verduidelik, die spysoffer was nadat daar in hoofstuk 1, nadat daar vir jou 'n offer gebring is, waarin jou sondes vergewe is. Was die spysoffer 'n offer wat jy na die Here toe bring om jouself aan die Here toe te wy. Dit was 'n gebruik in daardie tyd gewees. Ek het dit vir julle gewys, daar's 'n voorbeeld in Konings wat hierdie Hebreëse woord vir spysoffer gebruik was, dat wanneer jy na die koning toe gaan, dan vat jy vir hom iets en daarmee bely jy dat ek wy myself toe aan die koning van hierdie land. Ek is onderdanig aan hom. En in hierdie geval was dit gewees wanneer jy besef God het jou gered. Dis Romeine 12 vers 1, jy gee jou hele lewe as 'n offer aan God. Dis die Nuwe Testament verstaan daarvan. Maar wat hierdie een anders maak, met Levitikus 2, wanneer ek en jy as aanbidder die offer bring, dan kon die priester 'n deel van die offer eet. Maar het julle opgelet in hierdie stuk, dat die priester bring dit en hy mag niks eet nie. Nou, toe ek daaroor begin dink, baie mense spring in die kommentare dadelik daarna toe, 1 Petrus 2 vers 9, ons is ook allemaal nou priesters deur Christus, ons glo in die priesterskap van alle gelowiges, maar ek dink nie dis die doel van hierdie stuk nie. Dit gaan oor die aanbidder, hoofstuk 2, wat wil toegewy wees aan God, maar tussenin was daar 'n priester nodig wat dit effektief kon doen. En ek wil graag daarby bly vanoggend. Ek sal 'n toepassing maak aan die einde. Ek wil dit sommer in die begin al sê, jou dominee is nie jou priester nie hoor. En wanneer iemand siek is, of wanneer, dis goed as die predikant kom bid, die predikant gee nooit om nie, en ek is lief daarvoor om saam met mense te stry, maar ons het baie keer 'n gedagtegang van, ek moet die dominee by die ou kry, of, nee, ons kan as gelowiges vir mekaar bid, maar dis, ons sal dit nog hanteer in die toekoms. Gewoonlik dink ons, as ons nie die dominee daar kan kry, nee, ons hoef nie. Maar ek wil iets vir julle wys in die doel van hierdie stuk. Gestel, ek en julle moet eintlik 6000 jaar terugdink. Ons of 4000 jaar terugdink en ons sukkel om dit te doen. Levitikus is soos 'n swart en wit foto van Jesus. Dis soos 'n oudtydse foto wat iets van Christus wys. En ons gaan sukkel om dit reg te verstaan, maar wanneer jy jouself opreg aan die Here wou toewy, dan kon jy nie self net gou in die tabernakel ingaan of in die tempel later en sê, Here, ek wy myself aan U toe nie. Kon dit nie doen nie. Ek en julle kan dit nou doen deur Christus.
Maar jy sou dit nie kon doen nie, want God se heiligheid sou jou keer. Daar sou 'n man moes wees wat daai toewyding vir jou aan die Here opdra. En God sou deur daardie man vir jou wys dat hy dit aanvaar. En dit was die rol van die priester gewees. Voordat dit kan gebeur, voordat jy jou toewydingsoffer kon bring, wie van julle het opgelet, dit moes in die oggend en in die aand wees. Hierdie priester moes 'n besondere persoon wees. Hy moes regtig. As jy jouself wil toewy aan die Here en iemand moet jou help, dan hoop ek jy sou verstaan dat jy moet 'n redelike toegewyde persoon self kies. Jy kan nie na 'n goddelose ou toe gaan en sê, hoorie, ek wil myself aan die Here toewy, help my nie. En dit is nou op baie eenvoudige manier om te sê wat hier gebeur. Die spysoffer en die priester se toewyding aan God. Kom ons noem hierdie gedeelte dit. Die spysoffer en die priester se toewyding aan God. Nou ek en julle was nou meer as 2 weke laas in Levitikus. Ek hoop nie julle het gebid dat ons weggaan van Levitikus af nie. Nee, ons gaan nie. Levitikus raak net vir my al hoe meer kosbaar. Eintlik, ek wil nie julle met sien Levitikus sien as 'n stel reëls en offers en wat het dit met ons te doen nie. Eintlik is Levitikus een van die wonderlikste boeke hoe meer jy dit lees. Dit is eintlik God wat na die mense toe gekom het en gesê, maar wanneer julle tot my wil nader, hier is die manier. Ons hoef dit nie te sien as 'n harde stel reëls of iets nie. Inteendeel, God sê in Exodus, ook Exodus 23, Exodus 19 sê God, ek wil vir julle God wees en julle moet vir my 'n volk wees. Ek wil onder julle woon. En Levitikus, julle kan, weet julle as julle sou kyk, julle in die begin sommer, 1 vers 1, sê dit sommer. Die hele Levitikus is so, en die Here het Moses geroep en met hom gespreek uit die tent van samekoms en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, as iemand van julle aan die Here 'n offer wil bring, as een van julle na my toe wil kom. Levitikus 2 vers 1, Levitikus 3 vers 1, Levitikus 4 vers 2, spreek met die kinders van Israel en sê, wanneer julle na my toe wil kom, hier's hoe julle dit moet doen. So Levitikus is God se voorsienigheid in hoe ek en julle by hom kon uitkom in die Ou Testament. Julle moet onthou julle Adam en Eva in die tuin. Waar het God gewandel in die tuin? Saam met hulle. En toe die sondeval dit mos nou vernietig. En toe kan hulle nie tot God nader nie. Wat het Adam en Eva gedoen toe hulle agterkom, hulle het sonde gedoen? Wat was die eerste ding wat hulle gedoen het? Hulle was skaam. Hulle het skaam gekry voor God. En toe God deur die tuin wandel, waar was hulle toe? Toe kruip hulle weg. Want God is heilig en hulle het die wet oortree. Julle mag van al die bome eet, behalwe van daai boom. Die dag as julle van daai boom eet, sal julle sekerlik sterf. En tog kom God dan en nou moet julle gaan saam met my volg en hy voorsiene manier. Nou op 'n ligter noot, ek het dit al op troues gesê, maar ek dink nie ek het dit al vir julle vertel nie. Julle weet van Adam wat saam met Kain en Abel buite die tuin stap na die sondeval, nê? En hulle kyk so na die tuin toe en Adam sê vir hulle, wonderlik was dit in daai tuin gewees. En Kain sê, papa, maar hoekom bleef ons nie meer in daai tuin nie? En Adam sê, my seuns, want jou ma het ons uit die tuin uit geëet. Nou, in 'n sekere sin, wat dan in die res van dit gebeur na die sondeval, is God wat elke keer kom en dit herstel. Wat sê, maar ek wil by julle wees. En dis wat Levitikus is. Help my. Het God nie vir Adam en Eva toe hulle skaam was klere gemaak nie? Waarvan het God daai klere gemaak? Van dierevel. Hoe kry jy dier se vel? Jy maak hom dood. Het God nie vir hulle gesê, as daar dood is, kan ek julle bedek nie? Dis presies wat gebeur het. En die hele Bybel is vol van dit. Is Levitikus nie God se voorsienigheid om die mens te bedek, sodat die mens veilig kan wees wanneer hy na God toe kom nie? Dis wat daai eerste lesers sou verstaan het. Was die tabernakel en die tent, die tempel later, nie die plek waar God voorsien het, waar hy teenwoordig is, en voor jy daar ingaan, die eerste ding wat jy sien is die brandaltaar, en jy besef, maar God het voorsien vir 'n offer, dat ek by hom kon uitkom nie. Het al die offers nie gewys dat God het voorsien nie. Dis wat Levitikus is. Partykeer wonder ons as gelowiges, of God regtig met ons wil wees. Partykeer dink ons, maar God wil ons nie help nie, God wil nie met ons wees nie, God sal my nooit aanvaar nie, en Levitikus is die boek wat vir jou sal help. Wat vir jou sê, God wil met jou wees, hy kan jou help, en hy gaan jou help. God het voorsien, hy het alles gegee wat nodig is. Levitikus is God wat voorsien. Die hele idee van 'n spysoffer, die kinders gaan nie eers die woord spys verstaan nie. Ons het daai gebedjie gebid, vir spys en drank sê ons die dank.
Ons loof U naam, Here. Ons het al so lief gesing. Maar niemand gebruik meer die woorde, weet, kom ons gaan kry die spys reg nie. Jy gebruik nie meer daai woord nie. Wat is 'n ander woord vir spys? 'n Ete. En is die hele idee van 'n ete nie om te wys dat ons saam met God in 'n ete is nie, dat ons saam met God in 'n feesmaal is nie. Die nagmaal wys dit. So die hele Levitikus roep uit God wil met ons wees. Die hele Levitikus. Blaai na Matteus 1 toe. Blaai gaan na Matteus 1 toe. Ek het al vir julle gesê, Levitikus is 'n beeld, is 'n prent, is 'n skilderstuk van Jesus Christus. In Matteus 1 vers 21, net vir interessantheid, en dan gaan ons aangaan, met die geboorte van Jesus, Jesus se geboorte is so voorgesê, en sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Wat vir jou gaan bedek, wat in jou plek gaan sterf. En dit het alles gebeur, sodat die woord vervul sou word, wat die Here deur die profeet gespreek het, kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar, en hulle sal hom Immanuel noem, en as dit vertaal word, dit beteken, God met ons. En dis wat Levitikus ook is. So Levitikus kan jou help in jou verhouding met die Here. Hoe beter ons Levitikus ken, hoe meer ons dit ken, hoe meer sal ons Jesus ken. Is nou nog meer oortuig daarvan. So kom ons kyk die volgende een. Om met God in 'n verhouding dan te staan, het ons 'n priester nodig wat totaal toegewyd is. Om met God in 'n verhouding te staan, het ons 'n priester nodig wat totaal toegewyd is. Vers 20, kyk saam met my. Dit is die offer van Aaron en sy seuns, wat hulle aan die Here moet bring op die dag as hy gesaal word. Die tiende van 'n efa fynmeel as voortdurende spysoffer, die helfte daarvan in die môre en die helfte in die aand. Nou, in Levitikus 2, as jy jouself aan die Here wou toewy, dan het jy jou offer na die priester toe gebring. Die priester het hom aan die Here geoffer en hy het die helfte geëet en die beeld sou wees, die priester verteenwoordig God by jou en jou by God. So wanneer die deel aan God geoffer word, dan wys dit, God eet saam, en wanneer die priester die ander deel eet, jy eet saam. Dit sou 'n mooi beeld gewees het om te sê, jy staan in 'n verhouding met God. Maar voordat dit kon doen, het jy 'n baie spesiale priester nodig. Dit kon nie sommer enige iemand wees nie. Nou, die rol van die priester was dit, hy het God by die mense verteenwoordig, en hy het die mense by God verteenwoordig. Jy wou nie 'n priester hê wat nie toegewyd was nie, want dit sou jou verhouding met die Here net niks gehelp het nie. As jy wil nie hê 'n slegte priester moet jou by God verteenwoordig nie. Dis die laaste ding wat jy sou wou hê. 1 Samuel 2 vers 12. Wie van julle kan Eli se seuns onthou? Jy het al ooit raak gelees van Eli se seuns in 1 Samuel 2 vers 12 en verder. Hulle was die priesters. En die volk moes hierdie offer na hulle toe bring. Maak nie saak wat se offer nie. En die reël was, die vleis was gekook gewees, en dan het 'n deel daarna na die priesters toe gegaan. Maar Eli se seun sê toe, nee. Julle bring vir ons al die rou vleis met die vet aan, ons kies wat ons wil hê, en dit wat oorbly, behoort aan die Here. En as die mense dit nie wou doen, hierdie opregte gelowiges wat God wou dien, as hulle dit nie wou doen nie, is hulle aangerand deur die wagte of die slawe van die priesters. Hulle is seer gemaak en die goed is met geweld van hulle afgevat. En jy wil nie so priester hê nie. Jy wil 'n priester hê wat toegewyd is. Nou net vir interessantheid in hierdie gedeelte, let gou op dit. Net saam met my op hierdie twee eienskappe, vers 23. So moet dan elke spysoffer van 'n priester 'n voloffer wees, dit mag nie geëet word nie. Nou ek gaan dit nou vanoggend baie eenvoudig verduidelik. As die vraag gevra sou word, maar hoekom kon hulle nie van daai eet nie? Die antwoord is eenvoudig, dit wys dat hulle volkome in diens van die Here staan. Dit dui op volkome diens aan die Here. Hulle was nie in dit gewees vir hulle self nie. Jy was nie 'n priester om vir jouself iets daaruit te kry nie. Jy is deur God aangewys en jy was tot eer van God, is jy georden, is jy gesalf. Dit beteken dat hulle daar is vir die eer van God en vir die voordeel van die volk. Nou, die tweede ding wat jy moet raak sien in die vers, in vers 19, verder het die Here met Moses gespreek en gesê, dit is die offer van Aaron, vers 20, en sy seuns. Kyk die heel laaste sin, die helfte daarvan in die môre en die helfte daarvan in die aand. Hoekom kon hulle nie, dis een volledige offer,
hoekom kon hulle dit nie net gou in die oggend bring? En dan sit ons nou klaar nie. Want dit sou hulle herinner het, dat hulle die heeltyd aan die Here behoort. Dis wat dit vir hulle sou beteken het. Dit sou hulle herinner het, dat hulle die heeltyd aan God behoort. Jy het 'n priester nodig gehad, wat nie aan homself dink nie. Jy het 'n priester nodig gehad anders as Eli se seuns. Jy het 'n priester nodig gehad wat homself gedurig daaraan herinner en dat hy sal weet hy is in dit vir God se eer en vir jou voordeel. Dis die tipe priester wat jy soek. Nou, as ek en julle in daai tyd kon geleef het, hierdie ouens het die priesters leer ken. En ek dink, as ek net opreg in my hart kon sê, as ek in daai tyd geleef het, sou ek na die priester toe gegaan het wat daai offers aan die Here met blymoedigheid bring. Wat dit nie doen vir enige ander vuil gewin nie, wat lief is vir die Here, wat 'n verhouding met die Here het en wat blymoedig elke oggend en elke aand die offer bring soos wat God verwag. Ek sou na daai priester toe gegaan het om my te verteenwoordig by die Here. Dis wat ek sou doen. Nou ek en julle gaan nie meer soos hulle na 'n priester toe nie. Jy hoef nie jou gunsteling dominee te kies om jou by God te verteenwoordig nie, hoor. Baie mense doen dit deesdae so, ek weet nie hoekom dink ons so nie. Hoekom bring ons nie meer offers na priesters toe nie omdat ons dominees het? Nee, hoekom bring ons nie meer offers na priesters toe nie? Omdat ons 'n beter priester het. Dis die antwoord. Dis die regte antwoord. Blaai na Hebreë 6 toe. Ek gaan so 'n paar versies vir julle wys want ek het al gesê Hebreërs is eintlik 'n kommentaar op Levitikus. Ek sien dit nou net nog meer en meer. Maar kyk byvoorbeeld in Hebreërs 6. Ons doen dit nie meer nie, want Jesus is ons priester. Jesus is ons hoëpriester. Hebreërs 6 vers 20, waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het, hy wat volgens die orde van Melchisedek, stop net gou daar. Ons teks sê die seuns van Aaron, nee. Maar wat gebeur het is, waar is Aaron se seuns? Dood. Aaron se klein seuns? Dood. Agter klein kinders? Dood. Agter klein kinders? Dood. Die Hebreërs skrywer sê iets anders. Volgens die orde van Melchisedek. Ons weet verder van hom niks nie. Nee, dan sê hy hierdie woorde, 'n hoë priester geword het vir ewig. Ons gaan nie meer elke keer en daar word 'n ander priester gesalf nie. Want Christus is dit vir ewig. Hebreërs 7 vers 11. Eilik moet mense dit aan een lees, maar spring na vers 11 toe van hoofstuk 7. As daar dan volkomenheid deur die Levitiese priesterskap was, dis nou Aaron en sy seuns, waarom was dit nog nodig dat 'n ander priester moes opstaan volgens die orde van Melchisedek en dat hy dit nie volgens die orde van Aaron genoem het nie? Met ander woorde, as daai imperfek was, hoekom het ons nie by dit gebly nie? Maar hoekom was dit nodig vir 'n ander een? Gaan so af na hoofstuk 7 vers 23. 7 vers 23 sê, en hulle het wel priesters geword in groot aantal, omdat hulle deur die dood verhinder is om aan te bly. Hoekom is daar priesters aangestel? Want hulle het dood gegaan. So eenvoudig is dit. Vers 24, maar hy, dit is Christus, omdat hy vir ewig bly, besit 'n priesterskap wat nie op ander oorgaan nie. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy vir altyd leef om vir hulle in te tree. Ons het nie ander priesters nodig nie, want Christus is die ewige hoëpriester. Dis wat gebeur. Nou kom ek bring dit in lyn met ons teksgedeelte in Levitikus 6. Eerstens, ek en julle het in Christus 'n hoëpriester wat sy hele lewe geleef het tot eer van God in totale toewyding. Dieselfde as wat God van die priesters verwag het wat elke oggend en elke aand 'n offer moes bring. Blaai na Johannes 17 toe. Weet julle, as daar nou een ding is wat julle van Jesus Christus moet weet, is dat hy was die offer wat God verheerlik het en wat vir ons voordeel was. Hy het homself ontledig, is nogal van die woorde wat gebruik word. Maar ek wil vir julle iets wys in Johannes 17. Dit word tereg genoem Jesus se hoë priesterlike gebed. Maar hier is die priester na wie toe jy gaan. Johannes 17 vers 4. Ek het u verheerlik op die aarde. Sien julle dit raak? Eerste eienskap van 'n priester, God se eer. Die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. Jesus Christus is die priester wat dit volmaak gedoen het. Gaan so 'n bietjie af, vers 19.
en ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Dis die priester wat jy kies. Nou, hoekom moes hulle spysoffer bring eers vir hulle self? Hoekom moes die hoëpriester vir die ander priester se offer bring? Want anderste was hulle nie toegelaat om vir die mense eers offer te bring nie. Jesus sê, ek het myself geheilig vir hulle. Dis vir my en vir jou. Vers 20. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Dis ek en julle. Dat almal een mag wees, net soos u, Vader, in my en ek in u. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Help my net gou vanoggend. Waar is Jesus op hierdie oomblik? Aan die regterhand van God. Wat doen Jesus daar? Tree vir ons in. Levitikus help ons om die prentjie in te kleer. Van hoe nodig dit was om 'n priester te hê wat volmaak is, wat vir jou intree. Luister gou mooi vir my vanoggend, selfs in die Nuwe Testament. Ek en julle kom nie met onsself in ons wandel gou, ons wal sommer gou in die teenwoordigheid van God in nie. Ons doen dit nie. Ons doen nie, ons het nie meer priesters nie omdat ons nie omdat ons self daar kan ingaan nie. Ons het nie meer priesters soos in daardie tyd nie omdat Jesus Christus die volmaakte priester is. Ek en julle moet dit raak sien. So eerstens, ons het 'n hoëpriester in Christus wat geleef het tot die eer van God en tot voordeel van my en jou. Nog 'n eienskap van Christus, voor ek verder gaan. In Jesus het ons 'n hoëpriester wat nie vir homself elke keer 'n offer moes bring nie. Ons het 'n hoëpriester wat homself nie oor en oor hoef toe te gewy het nie, maar wat volmaak is in toewyding. Ek hoop van julle is nog daar by Hebreërs 7. Ek wil net nog so twee versies vir julle lees. Nog iets van Christus. Wat ek en julle moet raak sien, die priesters moes dit elke oggend en elke aand doen, want hulle was nie volmaak nie en hulle sou vergeet het, dit was herinnering gewees en dit was om hulle te reinig. Hebreërs 7 vers 27 sê dit, wat nie elke dag nodig het, soos die hoëpriesters, om eers vir sy eie sondes offers te bring en dan vir die van die volk nie, want dit het hy net eenmaal gedoen, toe hy homself geoffer het. Dit maak hom hoër as al die ander priesters. Hebreërs 9 vers 14. Hebreërs 9 vers 14 sê, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Weet julle wat is my en jou probleem? Ons gewete veroordeel ons, omdat ons weet ons staan skuldig voor God. En as jy eerlik is met jou gewete, dan weet jy, jy kan niks sê om te sê, Here, aanvaar my, want kyk hoe mooi lewe ek. Ek is die dominee, of ek is gereeld in die kerk, of ek lees baie, of ek gee so baie vir die kerk, jou gewete sal jou veroordeel, want jy bly skuldig. Al wat jou van jou gewete kan reinig, is die hoëpriester Jesus Christus, wat homself eenmaal geoffer het, sodat ek en julle nou 'n skoon gewete kan hê. Dit bly Christus alleen in hierdie gedeelte. Die punt is dit, 'n verhouding met God is moontlik nie oor wie jy is nie, maar oor wie Christus is. As dit in die Ou Testament was, die persoon wil homself toewy aan die Here, homself toewy aan God in 'n verhouding staan met God, het hy 'n priester nodig gehad wat volmaak was. Dieselfde met my en jou. 'N Verhouding met God is nie moontlik omdat jy so mooi lewe nie. 'N Verhouding met God is moontlik omdat Christus so 'n volmaakte hoë priester is. Ons moet dit onthou in ons verhouding met die Here. Dit hou ons nederig om te sê, Here, nie met my eie hande kom staan ek voor U nie, nie met dit wat ek het niks om na U toe te bring nie, dit bly Christus alleen. Maar kan ek julle bemoedig vanoggend? Moet nooit weer twyfel dat God met jou in 'n verhouding wil staan nie. Die kruis is die bewys daarvan. Moet nooit weer twyfel dat God met jou in 'n verhouding wil staan nie. Kom ek stel dit so, moet nooit weer twyfel dat jy met God in 'n verhouding kan staan nie. Ons voel baie keer, maar ek is dit nie werd nie. Kruit, dit is nou 'n mooi Engelse woord, kruit. Jy is reg, ek en julle is dit nie werd nie. Maar daarom het ons so 'n hoëpriester, wat dit moontlik maak. Dis moontlik nie omdat jy kan nie, dis moontlik omdat Christus kan. So moet nooit weer in jou lewe laat die duivel vir jou versoek en sê, maar wie is jy, jy kan nie met die lewende God in 'n verhouding staan nie. Een ding wat ons in Levitikus gesien het, is daar's voorsiening vir almal. Die ou wat die bil kan bekostig, die ou wat die ram kan bekostig, die ou wat die duif kan bekostig. Die meel, alles. In Christus is dit moontlik vir almal. So moet nooit weer twyfel in dit nie. Christus maak dit moontlik. Tweede punt,
in Leviticus en dis die laaste een, ek sê swak baptis, ek volgende net twee punte. Maar die tweede een is, om met God in 'n verhouding te staan, het ons 'n priester en offer nodig wat vir God aanvaarbaar is. Nie net as hy toegewyd en volmaak nie, maar God moet gelukkig wees. Dis eintlik wat ons nodig het. Om met God in 'n verhouding te staan, het ons 'n priester en 'n offer nodig wat vir God aanvaarbaar is. Vers 21. Dit moet op 'n plaat met olie berei word, deur mekaar geroer moet jy dit bring, in gebakte brokkies moet jy die spysoffer bring as lieflike geur vir die Here. Sien julle daai woorde as lieflike geur vir die Here? Nou, net iets om vir julle dalk te help, dit beteken nie God het 'n neus soos ek en jy wat ruik nie. Byvoorbeeld, in Jesaja 59, die Here se hand is nie te kort dat hy kan help nie en sy oor is nie te swaar om te hoor nie. Beteken nie God het fisiese hand en fisiese oor nie, Johannes 4, ons weet God is gees, maar die Bybel gebruik sulke taal, want ek en julle kan met dit identifiseer. Ek en julle kan verstaan wat beteken dit as dit sê, God se oor is nie te swaar om te hoor nie, sy hand is nie te kort om te help nie, en iets ruik vir hom lekker. Ek en julle kan dit verstaan. Ons verstaan iets van meel wat bak. Wie van julle het al in Checkers ingestap as hulle die rolletjies agteruithaal? Daar agterom. Ek het gister ingestap, ons moes goed gaan kry, ons wou gou iets gebraai het, ek en Salome en Elmar gistermiddag, ons wou net groente saam geëet het, en ek stap agter om daai rak, en ek het daar uitgestap met so 'n knoffelbrood. Net oor die reek. Elmar vra my, hoekom het papa besluit op knoffelbrood? Want ek het hier die brood gestap, moet nie daardeur stap nie. Ons verstaan iets van reek, en dat dit goed is. Nou wat in die stuk gebeur, en dit maak dit kosbaar, die lieflike geur, Weet julle wat sy priester wou jy nie hê nie? Een wat iets vir God bring wat stink. Dis wat jy nie wou hê nie. Ons gaan nog by daai stuk kom. Blaai so 'n bietjie aan na Levitikus 10 toe. Net so 'n klein bietjie aan. Ek kan nie wag om by daai stuk te kom nie. Ek en julle, ek dink ons gaan ontnigter word in hoofstuk 10 en waaroor dit eintlik gaan. Maar in Levitikus 10 vers 1 en 2. En die seuns van Aaron, nou moet julle net gaan prentjies dink, dis dieselfde ouens wat ons in Levitikus 6 en 7 lees, wat die offers moes bring, wat hulle self moes bereidstel, wat gesalf moes word en offers moet bring. En die seuns van Aaron, Nadab en Abihu, het elkeen sy vuurpan geneem en vuur daarin gegooi en reekwerk daarop gesit, reekwerk vir lieflike geur, né? En vreemde vuur voor die aangesig van die Here gebring. Al wat vreemde vuur beteken, iets wat nie deur God voorgeskryf was nie. Maar ons sal daarby kom, né? Wat hy hulle nie beveel het nie, vers 2. Daarop het daar vuur van die aangesig van die Here uitgegaan en hulle verteer. En hulle het gesterwe voor die aangesig van die Here. Wat jy nie wou hê nie, is jy wou nie 'n priester gehad het, wat op sy eie initiatief kom en sê, hier is hoe ons tot God gaan nader nie. Nadab en Abihu het nie gemaak nie. Daai geur was nie vir God lieflik gewees nie. So jy wou nie so 'n priester hê nie. Kom ons kom terug by ons teks. Kom ek wys vir julle drie dinge in ons teks. Die priester moes die keuse van die Here wees. Vers 22. Ook met die priester wat uit sy seuns in sy plek gesal word. Hulle kon nie kies wie dit gaan wees nie. God het gesê uit die seuns van Aaron. Die priester moes die keuse van die Here wees. God kies die priester. Die offer moet die keuse van die Here wees. Vers 20. Dit is die offer van Aaron en sy seuns wat hulle aan die Here moet bring op die dag as hy gesal word. 'n Tiende van die efa fynmeel as voortdurende spys of vir die helfte daarvan in die oggend en die helfte in die aand. So die offer moes die keuse van die Here wees. Die Here kies die priester, die Here kies die offer. Derde een, in vers 21, die metode moet die keuse van die Here wees. Dit moet op 'n plaat met olie berei word, deur mekaar geroer moet jy dit bring, in gebakte brokkies moet jy die spysoffer bring as lieflike geur vir die Here. God kies die metode. Nou sê julle vir my, Jannie, wat het dit met ons te doen? Ek en julle kan God nie aanbid soos ons wil nie. Ons kan nie ons eie initiatief volg nie. God het nêrens gesê, gaan kyk hoe kreatief kan julle wees om my te aanbid nie. Dit is wat gebeur wanneer mense allerhande vreemde goed op verhoor doen, en allerhande vreemde goed doen, dat jy nêrens in die Bybel raak lees nie, dan sê die mense, ek is so opreg, ek is oortuig, ek sal nog kyk, as ek verkeerd is, sal ek het raak sien in Levitikus 10, ek dink Nadab en Abihu was baie opreg, maar hulle is opreg in die grond en in deur vuur verteer. Dit is nie jou gevoelens, wat vir jou sê, hoe jy die Here aanbid nie, God skryf voor. Nou kom ek help jou met jou verhouding met die Here. Dit is sy keuse, sy metode. Ons het dit gesing, wonder wie het op daai woord gelet, dalk hou van julle nie eens van daai woord nie. En daai lied, The Church is One Foundation, die derde vers, dink ek, het begin, Elect from every nation. Jy het God nie gekies nie, God het jou gekies.
God het hom in jou geopenbaar, jou oë oopgemaak. Aanbidding is nie om te doen wat vir jou lieflik is nie, aanbidding is om te doen wat vir God lieflik is. Ons kan nie aanbid soos ons wil nie. Baie mense gebruik hierdie woord worship, ons het gehoorship, en dan het hulle vreemde goed gedoen. Of, worship is afval nie net die sang nie, dis die prediking, dis alles ingesluit. Aanbidding is nie wat vir jou lieflik is nie, dit is wat vir God lieflik is. Kom ons kom terug na die priester en sy offer toe. Is dit nie wat ons in Jesus het nie? Die volmaakte offer van toewijding en totale aanvaarding by God. God aanvaar jou nie, hy aanvaar vir Christus. Hy aanvaar jou omdat jy in Christus is. Weet julle wat is mooi? Kyk gaan in Efesiërs 5. Paulus wil nou hê ons moet so lewe. Dis Paulus se gebed en ek dink ons gaan dit saam ontdek in die volgende 4 aande in die Pinkstertyd oor hoe God wil hê ons moet lewe in ons toewyding aan die Here en wat dit beteken. Maar blaai net gou na Efesiërs hoofstuk 5 toe. Paulus gebruik iets van Christus as 'n wegspringplek. Hy sê in vers 1: "Wees dan navolgers van God soos geliefde kinders." Vers 2: en wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het en hom vir ons oorgegee het, hoor gou hierdie woorde, as 'n gawe en 'n offer aan God tot 'n lieflike geur. Wat is die punt? God was te volkome gelukkig met die offer van Christus. Dis wat ek en julle nodig het. God het die priester gekies, God het die offer gekies en God het die metode gekies, die kruis. Onthou julle by Jesus se doop, toe Jesus gedoop word, wat het daai stem uit die hemel uit gesê? Dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. Om die kinders stel, welbehae is 'n groot woord, dit is my geliefde seun met wie ek gelukkig is. Wanneer die vader na die seun kyk, dan sê hy met hom, is ek volkome gelukkig. Die verheerliking op die berg, Petrus en Johannes en Jakobus is saam met Jesus op die berg, Moses, net interessant, Moses en Elia verskyn saam met Jesus, En dan kom een stem uit die hemel, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehae, luister na hom. Ek en julle het so 'n priester nodig. Met wie is God volkome gelukkig? Met jou? Nee, met Christus. Met wie se lewe van toewyding is God volkome gelukkig? Nie met jou nie, nie met Jesus. Ek en julle moet in hom wees. Niemand was meer afgesonder vir God as Jesus self nie, en niemand is vir God so aanvaarbaar soos Jesus self nie. 'N wye toepassing, dis dom om deur Mohammed by God uit te kom. Jy mors jou tyd, want God was nie gelukkig met Mohammed nie. Dis dom om deur Boeddha of noem het net wat jy wil by God uit te kom. Kom ek bring het nader in jou hart. Dis dom om op grond van jou eie toewyding by God te probeer uitkom. Vergeet die moslems, vergeet die boeddhiste, vergeet al daai. Dis dom, jy gaan niks reg kry as jy met jou eie toewyding by God probeer uitkom. Dis Christus se toewyding, kyk na Christus. Kom ek sluit af met 'n Bybelse illustrasie. Dieselfde idee was al in Genesis 8, hierdie idee van 'n lieflike geur. Nou, as jylle van jylle, soos ek is en jy dink aan Genesis, Genesis 6 tot 8 gaan oor Noag, nou wat het Noag met dit te doen? Kyk gaan Genesis 8, gaan dit net as 'n illustrasie gebruik, dat ek en julle iets hiervan kan verstaan. In Genesis 8, Noag hulle is veilig, hulle is uit die ark uit, en dan in Genesis 8 vers 20, en Noag het vir die Here 'n altaar gebou, en van al die reindiere en al die reinvoels geneem, en brandoffers op die altaar gebring, en die Here het die lieflike geur geruik. Hoor nou hierdie woorde, en die Here het in sy hart gesê, ek sal die aarde verder nie meer vervloek, terwille van die mens nie, want dit is versinsels van die mens hart is sleg, die versinsels van die mens hart is sleg van sy jeug af, en ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref, soos ek gedoen het nie. Kom ons kom terug na Christus. As Christus jou offer is, dan kom God en hy sê, ek sal jou nie vernietig terwille van die mens nie. Ek sal dit nie weer doen as jy in Christus is nie. Daai finale oordeel wat gaan kom, as jy in Christus is, het jy die sekerheid omdat Christus se offer volkome is en 'n lieflike geur is. En die Here sê, ek sal jou nie vernietig terwille van wie jy is nie. Maar ek sal jou red en jy sal daai oordeel nie deurgaan nie. Hou vas aan Christus. In die Bybelse tyd kon hulle sien wanneer daai spysoffer, wanneer daai meel verbrand en hulle sien die rook opgaan, en hulle ruik die reuk en dan kon hulle sigbaar sien, God is tevrede.
Ek en julle sien dit nie so nie. Hoe sien ons dit? Lees jou Bybel. Lees jou Bybel en sien hoe tevrede die Vader met die Seun is. Lees jou Bybel en leer Jesus Christus beter ken. Nog een gedeelte, dan gaan ons saam bid. Matteus hoofstuk 27. Net nog Matteus hoofstuk 27 en dan bid ons saam. Kyk na Christus, leer sy lewe ken. Ek het al by mense aan tafel gesit, dit was mense wat in die katholieke kerk was. Ons was in sneeu vasgevang in Mooirivier en ons sit toe saam met die mense en eet. En ek vraag vir hulle, hulle het iets gesê, kan nie onthou wat, en ek vraag vir hulle, nou denk julle, Jesus het sonde gehad, en hulle sê toe vir my, ja, hy het sonde gedoen. En ek verduidelik toe vir hulle, wel as Christus sonde gehad het, het ek en julle geen hoop nie, want as hy nie een volmaakte offer nie. Maar in Matteus 27 vers 50, hier is een belydenis, een rooi pijl wat oor die lewe van Christus afwys. Matteus 27 vers 50, daarop het Jesus weer met 'n groot stem geroep en die gees gegee. En kyk die voorhangsel van die tempel het in twee geskeer, van bo tot onder, en die aarde het gebewe, en die rots het geskeer. Dis alles sigbare tekens wat God gegee het, dat Jesus die een was. En die grafte het oopgegaan, en baie liggame van die ontslape heiliges het opgestaan, en na sy opstanding het hulle uit die grafte uitgegaan, en in die heilige stad ingekom, en aan baie verskyn. En toe die hoofman oor 100, dis die soldaat nee, die ou wat daar staan by die kruis, en die wat saam met hom Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat daar gebeur, het hulle baie bevrees geword en gesê, waarlik, hy was die Seun van God, Christus alleen. Ons dank die Here vir so 'n hoëpriester. Die bewys is reg hierdie geskiedenis, dat Jesus die een is. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ek bid dat hierdie vir ons sal help. Ons is dankbaar dat ons na die Nuwe Testament tyd lewe, na die Nuwe Testament geskryf is. Maar Here, ek dink ons is arm, omdat ons so min van hierdie dinge verstaan, wat Christus vir ons afbeeld. En ons bid dat hierdie dinge vir ons sal aanmoedig, om ons Here Jesus Christus nog beter te leer ken, om te verstaan hoe volkome sy offer is. Om te verstaan, as Hebreërs 7 vers 25 sê, hy is in staat om tot die uiterste toe die te red, omdat hy vir ewig lewe om in te tree. U ken elkeen wat hier is vanoggend. As hier gelowiges is wat net versterking nodig het, dat hulle na Christus sal kyk. As hier iemand is wat u nie ken nie, dat hy Jesus Christus sal sien as die offer en die priester wat die offer gebring het en wat gesterf het sodat ons gered kan word. Wees ons genadig en hou ons naby aan u. Amen.